Dis dan die 2 Februarie vanmorgen, lesing 13, gawes uit die hemel, en ons by boek 1 wat ons nog by vaststaan. Ons is nou by die 21ste hoofstuk, en hier is weer een opskrif oor die huwelik. Gesê ons gaan een paar lesings oor kinders, man en vrou enzovoort. En hierdie huweliksraad is vir een spesifieke man, wat een vriend van Jacob Lorber was, en hy is die burgemeester van die stad Graz. En soos ek voorheen gesê het, so'n pos was daar die tyd een baie belangrike pos, administratieve pos, nie net een ceremoniële pos soos vandag nie. Die man was in beheer van een groot klomp mense. En so kan ons ook, waar ons in so'n situasie is, kan ons hierdie raad opneem. En vooral wat hy kry is huweliksraad, want het lyk my nie, dit was baie lekker in sy huwelik nie. Vroukie het op sy kop gesit. So kom ons kyk, want baie mense gaan baat van die by. Skryf dan aan die broer wat die hoofadministrateur is van een baie verskeerde stad, waarin baie hoerery gepleeg word, geestelik en fysies, dat ek sy versoek met welgevalle aangehoor het, en om derhalwe ook een lering uit my liefde gee. Hy vra vir hulp, en dan dikteer vader dit aan sy skryfknegt, want dit is die kanaal wat hy oopgemaak het aarde toe op daai stadium. Hy sal nie vir jou, as jy vra, diktaat gee nie, tensy jy gekies is as 'n skryfknegt. En daarom is dit so belangrik dat skryfknegte of profete werklik erns het met hulle werk en die verantwoordelikheid van hom vader se woord direk deur te dra. Absoluut rein, skoon en onbesmet sal deurgee. Self sal sorg dat hulle nie met gemors besig is nie. Want jy weet self, as jy mynwaterpype koop, wat in die myne gebruik is, ek het dit baie gedoen in my verlede en my pa het, hy is so dik, omtrent 'n duim tot 2 duim dik aangepak, met, ons het in Engels genoem, shale, maar dit is skalie, en dit is die afsaksels in die goudproces. Daar is goud in die goed, maar daar is ook cyaniet in die goed, want die cyaniet water vloei daar, dan word die pyp, later het hy so groot pyp, so een gaatjie in. Nou dit is wat een profeet is, hy is een pyp vir die hemelse water, wat vader in die pyp instuur, so dat het deurvloei na sy hand toe, na sy hart toe, dan na sy hand toe op papier, en dan kan ons dit lees. Maar as daar allerhande aanpaksels aan die pyp is, dan kom die water wat daar uitkom nie meer skoon deur, dan is daar, soos in die goud verhaal, dan is daar cyaniete, maar daar is ook goud in. Die goud is die goeie ding, maar die cyaniet maak dood. So dit is hoekom daar geen aanpaksels in 'n profeetse pyp mag wees nie. Ek noem dit net, want iemand kan vra, maar hoekom praat vader nie met die man self nie? Die groot hoofsaaklike rede is, dat dit nie sy werk is nie, en dit is ook dan gewoonlik 'n gevolg van dat sy liefde nog nie sterk genoeg is om dit te verdra nie. Meeste van ons wat nie vader se direkte woord hoor nie, is omdat ons nog nie die graad van liefde bereik het nie. Toch moet hy glo dat ek kan help en moet sy geloof lewend wees in die krag van die wil en van die hoogste liefde. En dan moet hy nie sy vrou vrees terwille van geld nie. En hy hoef nie toe te gee aan haar nie, hoewel teen sy wil, wat hy beslis nie sou doen as hy 'n arm vrou gehad het nie. Want hy moet net dink aan die ryk jongman in die evangelie, en dit sal vir hom daaruit duidelik word hoe moeilik dit is vir 'n ryk man om in my koninkryk in te kom. Maar wat so dikwels onmoontlik skyn te wees vir mens, dit is beslis heel moontlik vir my. Want let op die aarde se wentelbaan om die son, hoe ek dit in dae en nagte verdeel het, om 'n volledige sirkel van die jaar te omsluit. En ek sê vir jou, tot dusver kon geen rekenaar ooit die kwadratuur van 'n sirkel ontdek,
wat deur my neergelees as die basis van alle planetaire en somringe nie. Nou dit was gewees 180 jaar gelede. Die wentelbaan van die aarde om die son is nie 'n sirkel nie, dis 'n ellips. En tussen daai tyd wat die boodskap gegee is en nou het die mens die kwadratuur van die sirkel alreeds ontdek. Ek het dit gedoen toe ek gestudeer het, het ons ellipse uitgewerk, watter formule ellips werk. Dit is 'n baie spesifieke neergelegde formule wat nie van afgewyk word nie. En dit is binne sekondes korrek as jy die son se wentel of die aarde se wentelbaan om die son vat, is dit binne sekondes in 'n jaar korrek, wat basies 100% korrek is. Nou, maar die mense sien die bos nie deur die bome nie. Daarom sien hulle ook nie die bos in 'n saadkorrel nie. En so my liewe seuns, die groot boosheid sien my liewe seuns die groot boosheid swak en dink dit is iets kleins. Ek raai hom dus aan om na my aard die spyker op die kop te slaan, skaamteloos en sonder vrees. Want wie uit ware liefde handel ter wille van my naam, durf nooit bang wees nie. En wie my tot my verheerliking soek in die hart van sy broer, sy suster en soveel meer in sy vrou, die kinders en ter wille van hulle almal, voorwaar sê ek, hy sal nooit beskaamd staan nie. Maar dit is die korte raad, vir alles wat ek jou gaan wys, moet jy jou ernstig, liefdevol op die getuienis van die skrif beroep en jou vrou wys, deur woord en daad, dat jy die hoof is en sy slegs die liggaam, dat sy jou moet gehoorsaam volgens my wil. Let wel, nie gehoorsaam volgens sy wil nie. Hy kan nie net maak wat hy wil, die man as hoof van die huis nie. As jy dit nou vergelyk met 'n wêreldse man. In 'n wêreldse huwelik is dit nie nodig vir die vrou om te luister na die man nie. As sy by vader is en hy doen iets direk in stryd met vader se wil, dan kan ek nie sien dat daardie vrou hom moet gehoorsaam. Dit is baie moeilik, maar die vrou het ook 'n opdrag dat sy nie haar eerste liefde mag verlaat nie. Maar in 'n huwelik is daar 'n band, dis 'n eenheid. Dis 'n geestesband wat die skrif sê wat niemand kan breek nie. En in daardie band is die vrou die liggaam en die man is die hoof. Maar is nog steeds eenheid. Jy kan mos nou dink, die kop kan jy mos nou nie skei van die liggaam nie. As die kop dood en die liggaam is dood, albei is dan dood, maar saam is hulle 'n funksionerende entiteit en dis wat 'n huwelik moet wees. So verstaan dit net mooi. So Sara vir Abraham en Miriam haar liewe Josef, op grond waarvan ek nog altyd my bevele aan Josef gegee het, maar nooit aan Miriam nie, al het sy my in haar liggaam gedra, sodat my orde waaruit alle dinge geskape is, selfs nie in die geringste verkeerd sou wees nie. Die skrif sê Sara het vir Abraham meester genoem. En dan sê hy, en dis in Kinke Jakobus, dat die man moet sy vrou opdra en hy moet sagkens teenoor haar wees, sodat sy gebede nie verhinder word nie. Maar die vrou moet hom onderdanig wees soos Sara. So dit is 'n tweerlei kontrak. Die kontrak moet deur albei partye nagekom word om in 'n orde te wees van 'n God gegeewe huwelik. Nou ek neem aan die man se huwelik was nie in daai orde nie. Ons lees alreeds uit die tweede paragraaf uit dat die vrou of dat geld ter sprake is. Hier's 'n geldsituasie wat 'n ewel in hierdie huwelik is. En sodra jy hierdie gedoen het, wys dan jou vrou dat ware huweliksgeluk slegs daaruit bestaan dat 'n verhouding tussen man en vrou soortgelyk word as die tussen God en die mens, of tussen gees en siel, of tussen die ware kerk
Nou die ware kerk het hy vir ons op baie plekke geleer, dit is die innerlijke kerk van die liefde. Dit is die kerk in die hart, daar is nie 'n uiterlijke kerk nie. En een bestaande staat, en nog meer in sulke ware verhoudings. Boonop, wys jou vrou dat het dieselfde is met vrouwen wat hulle harte bo hulle mans uitstyg, soos met die ateïste en of godloonaars, vir wie die lang nachte vol, die nachte lang folterbanke word, vir alles hulle ook nog hulle tydelike besittings verloor, wat gewoonlik deur my gebeur, sodat vir hulle uiteindelik, as hulle nog nie te ver gesink het nie, nog steeds 'n terugkeer moontlik is. Die man leer my herken in sy liefde vir my, maar die vrou in die liefde vir die man. Maar hoe kan 'n vrou sê, ek is lief vir my eggenoot, as al sy woorde en wense nie vir haar heilig is nie? Die belangrikste ding vir die man in die huwelik is dus, dat hy homself eers ten volle herken, natuurlik in Godse orde, sodat hy kan sien in welke verhouding die vrou tot hom staan, en dan die vrou rig volgens sy geesteskrag. Maar as die man in sy eie blindheid 'n ware swakkeling van wil is, en op slegs een puntjie aan sy vrou oorgee, dan het hy 'n kanker op sy domme stam ingeënt, en spoedig sal 'n gesonde huweliksvesel van die lewe nie daar aangetref word nie. Hierdie is 'n harde paragraaf vir ons, dat jy nie op een puntjie moet toegee nie. Dit sê nie nog steeds nie, jy is 'n diktator nie, want die voorvereiste is dat die man sy vrou moet eer en hy moet haar respekteer en haar met die volle liefde van sy hart moet hy haar hanteer. Maar nog steeds mag daar nie eers een puntjie aan toegegee word nie, want dit is iets wat hy vergelyk met 'n kanker. Is 'n vergroeisel wat kwaadaardig is en 'n huwelik gaan vernietig. Die liggaam gaan verstrooi word of vernietig word. Dus moet 'n man nie trou voordat hy homself nie ten volle deurskou het nie. En dit gebeur nie wanneer die man nog 'n tiener is. Want dan kan hy hom nie deurskou nie, hy het nie die vermoë nie, hy is nog nie groot, hy het nog nie groot geword nie. En hy moet ook nie 'n geestelike kind wees nie, of 'n suigeling nie. Hy moet ten minste al 'n jong mens in die gees wees, hy moet al gevorderd wees op die pad, wat hy sy vader ken, en weet wat sy vader wil hê, dat hy homself in hierdie orde herken, en weet waar hy staan. Dan eers is hy gereed om vrou te vat. Nou in vandagse tyd is die meeste, oor grote meerderheid eerste huwelike is, vlok. Die mense trou jong en dan skei hulle. En dan kan ek maar net sê, baie van hulle kom dan na Philadelphia Ark toe, dan is die vrou alleen hier met die kinders, party met baie kinders, en dan moet 'n wanorde in die huwelik reggestel word, of probeer om dit reg te stel, want daar is nie 'n pa nie. En dit is chaos vir die kinders. So daarom is dit so belangrik dat ons opdrag nakom. Onthou, wanneer jy trou, sweer jy 'n eed. Nie voor die dominee nie, of nie net voor die dominee nie. Jy sweer 'n eed voor vader. Until death do us part, in Engels. En dan breek ons daai kontrak. En baie mense gaan nie eers voor vader en bely dat jy daai kontrak gebreek het nie. En dan sit kwaadaardige gewasse aan jou vas van die vorige huwelik, dinge wat jy daar gedoen het, wat jy eintlik die oorsaak was dat die huwelik skibreek gelei het, en dan bring jy daai selfe goed in jou nuwe huwelik in, want jy het nie afgesny. Al hierdie dinge moet afgesny word in die naam van Yahshua, want hy vergewe sonde. Maar daardie goed bly vas aan jou, meer so in 'n vrou as in 'n man. Want die vrou is die ontvanger van die saad van die man. Die man gee. So dit is baie belangrik dat vrouens wat weer trou hierdie reiniging
voor Vader deurgaan in 'n baie ernstige gebedsessie en dit opdra aan hom. Die geld moet vir jou oorbodig wees, omdat jy my genade het. Maar laat jouself onontbeerlik wees vir jou vrou, omdat sy nog nie my barmhartigheid het nie. Wat is die nut van julle geld en goed sonder my genade? En as sy dit deur haar man se vrome hart het, sal sy met geblinddoekte oë na haar geld kyk. Dan sal geld nie meer vir haar belangrik wees nie. Hier is nou nog 'n situasie. Dit lyk of die geld van die vrou afkom, dis haar geld wat sy seker geërf het. Nou kom sy in 'n huwelik in en ek weet van baie gevalle in ons land nou wat dit gebeur het. En die man het nie die geld nie, hy het miskien maar net 'n ambag geloof. En nou het die vrou 'n houding oor die geld wat sy geërf het. Sy wil die baas wees in die huwelik oor geld. Maar sy besef nie dat geld niks beteken as daar nie Vader se genade aan onder die hoof is nie. Want sy genade maak dat jy jou geld binne sy orde spandeer en dat jy altyd sal hê. Maar die oomblik wanneer jy hoogmoedig raak en jou geld vir jou alles belangrik word, soos hy hierbo gesê het, dan vat ek dit weg. Want dalk kan jou siel nog gered word sonder geld. So baie versigtig wees wanneer ons so 'n situasie het in ons huis. O my liewe seun, kyk, ek ken jou vrou baie beter as wat jy haar ooit sal ken. Glo my dus, jou vrou het 'n drievoudige hoogmoed. Sy is trots op haar geld. Sy is trots om jou vrou te wees as gevolg van jou beroep, hy is die burgemeester, waarin haar geneigtheid tot jou bestaan. Want sou jy net gekwalifiseer wees as 'n kopieskrywer, sou sy nooit jou vrou geword het nie. Maar omdat sy nou baie ryk voel en daarby ook taamlik kuis is, is sy ook trots op jou, wat jy nogtans nie so seer bemerk nie en dit slegs uit 'n bepaalde gewoonte. Maar raak haar net een keer aan hierdie gevoelige, swakke kant en my woorde sal dadelik vir jou duidelik word. Daardeur wys jy haar eerstens dat jy die hoof is en dat ek die meester is. Tweedens wys jy haar dat haar geld vir jou uiters oorbodig is en dat sy jou nog boonop baie dank verskuldig is, sowel as vir my deur jou vir die belastingvrye administrasie van haar fortuin, wat uit ware liefde moet bestaan en uit die daaruit voortvloeiende nederige erkenning van jou manlike regte. Sy moet hom dankbaar wees omdat hy haar fortuin of hulle se nou saam bestuur sonder dat hy enige belasting vra daarvoor. En hy bestuur dit vanuit Vader se orde, want hierdie man is al bekeerd. Hy het Vader in sy hart. Maar die vrou het nie. Die vrou is nog vas aan die wêreldse eer en aansien en geld. Nou hier gee Vader dan vir ons almal wat in hierdie situasie is, riglyne hoe om dit reg te stel. En derdens, vertel haar die evangelie van die ryk man en die evangelie van die ryk jong man. Eis eers van haar 'n verklaring op die ernstige, vriendelike manier en dan verduidelik jy dit aan haar, iets waarmee ek jou beslis sal help. Die evangelie van die ryk man is die ryk man en Lazarus, wat niks omgegee het vir die arme bedelaar nie en in die hel beland het. En dan die verhaal van die ryk jongman ken julle. Hy wil Yeshua volg en hy sê, ek hou al die gebooie van my kind van kinds af. Toe sê Yeshua vir hom, verkoop alles en volg my. Toe word hy baie hartseer en hy loop toe weg, want hy kon dit nie doen nie. En dit is wat Yeshua van almal van ons verwag. Verkoop jou liefde vir die wêreldse dinge. Die liefde is die probleem. Geld is nie die probleem nie. Die liefde vir geld is 'n probleem. Want geld het ons vandag en in hierdie tyd ook nou dat dit nodig gehad om te kan bestaan. Dit is maar hoe die wêreld nou geword het. Jy het dit nodig. Maar jy moet dit aanwend
in diens van jou naaste. Natuurlijk kan die os wat koring maal, een happie strooi vat als hij honger is. Dit betekent jij kan voor jezelf ook kos kry uit jou geld uit. Maar je moet het deel met jou medemens. En dit is die verhaal van die ryk jongman. So, by albei gevalle was geld, mag, aansien, hulle ondergang. Wys haar dan, eers moet jy dit vraag gee, dan my nuwe woord. Dis die woord wat ons vanoggend lees en wat daai stadium bestaan het uit huishouding 1, wat Jakob Lorbeklaar gedikteer het. En wys haar waaruit die ewige dood en waaruit die ewige lewe bestaan. Wat die wedergeboorte is, waarom dit bestaan en hoe dit onontbeerlik is vir die bereiking van die ewige lewe en hoe daar sonder die geestelike dood ook onlosmakelijk met die tydelike dood verbind word. Doen dit alles onmiddellik en met my sterk medewerking sal dit jou alles gegee word. En binnen 1 jaar en 1 dag het jy een ander vrou van haar gemaakt. Dit sal nog vinniger wees as jy haar onaangeraakt laat na die vlees en daarvoor bid in die binnenkamer van jou hart. Na een rukkie kan jy haar ook aan my dienaar Jakob Lorber voorstel, want daar is een sterk donderweer in sy bors opgesluit. Dit is hierdie woorde wat hy nog sou gee die rest van sy lewe vir 25 jaar. Tree nou op en my genade sal nie wegbly nie. Amen. Ek, Yeshua, die beste raadgever. Amen, amen, amen. Baie belangrike riglyn vir wanbalans in die huwelik wat die soortgelyke omstandighede is. Dit gebeur nog vandag. Dit gebeur dat 'n man trou met 'n vrou wat ryk geërf het en dan gebeur precies hierdie probleem. Hoekom is dit so algemeen? Eenvoudig, omdat vader die vrou en die man verskillend geskape het. Die man het hy as 'n rationele wese geskape wat ook emosioneel moet wees. Maar die rationaliteit is die groot eienskap by die man. Die vrou het hy geskape as die emosionele wese met 'n klein bietjie rationaliteit. En dit kan jy in die praktyk vandag sien, want vrouens is ook in die werksplek. En ek sê nie alle vrouens is so en alle mans is so nie. Maar as jy 'n vrou het wat 'n besturende direkteur is van 'n maatskappy en sy moet 'n besluit maak, wie moet ek nou wegjaag in hierdie firma, want dit gaan swaar, ons het nie meer die bestellings nie, ek moet die firma kleiner maak, sal sy meer geneig wees om die ou wat haar altyd backchat en nie luister wat sy sê nie en altyd moeilik is, sy sal hom wegjaag. Die rationele bestuurder sal sê, goed, watter van die afdelings kan ek bekostig om sonder enige groot skade te laat gaan? Is dit die bemarking? Is dit die personeel? Watter een van hierdie moet ek gaan? Dan besluit hy op grond van 'n rationele besluit die departement toe te maak wat die minste skade vir die firma het. En dit is ongelukkig so. Die vrou kan nie buiten haar emosionele toestand leef nie, of bestaan nie, en die man ook nie buiten sy rationele toestand. Baie mans word beskuldig omdat hulle nie emosioneel genoeg is nie. En baie keer sal mans vrouens beskuldig omdat hulle nie rationeel genoeg is nie. Dat hulle heeltyd met hulle emosies dink. Daarom is man en vrou in 'n huwelik saamgegee dat hierdie twee eienskappe verenig kan word in 'n band van die huwelik. En dan is die beide die rationaliteit van die mens en die emosionaliteit van die mens is dan in balans. En dan sal ons 'n verenigde front wees, soos wat vader en die mens behoort te wees, sal man en vrou wees. En hulle sterkpunte sal mekaar aanvul en hulle swakpunte sal ook
deur die sterkpunte gekanselleer word. Dit is nou in 'n God gegewe huwelik waar die man die hoof is en die vrou die liggaam is, wat nie veronderstel dat die vrou onder die voet uitgeneem is, dat die man op haar kan trap, glad nie. Hy moet haar altyd eer en op die hande dra, want anders sal sy gebede geen uitwerking hê nie. Dit is baie duidelik in die skrif. So ek hoop hierdie raad was vir julle iets wat vir julle ook gegryp het. Alhoewel dit in daardie tyd afgespeel het, kan ons vir onsself dit deurtrek na hierdie wêreld toe, waar vrouens al hoe meer geëmansipeerd is as wat dit was 180 jaar gelede. Vroue se plek was by die huis. Vrouens het kinders grootgemaak. Dit was die belangrikste taak. En is veronderstel om vandag nog die belangrikste taak te wees. Maar wie maak nou die kinders groot? Die kleuterskoolse ousies maak die kinders groot. En as jy sou weet wat se gruwels daar plaasvind, sal jy jou kind naby so 'n kleuterskool bring nie. So dit is die dinge wat ons vandag sien en ervaar. As die kinders groter word, gaan hulle na skole toe waar liberale onderwysers en anderskleurige onderwysers hulle moet onderrig. Waarin kan hulle hulle onderrig? Definitief nie in die waarheid van Vader se woord nie. Dit het hulle nie meer die vermoë nie, want hulle is te ver weggedryf van waarheid. Die Christendom vandag is eintlik een groot heidendom. Want as jy die heidendom klassifiseer as iemand wat Yeshua se ware leer nie het nie, dan sê ek vir julle vandag, die grootste deel van die Christendom het ook nie die ware leer van Yeshua nie. Hulle het wegbeweeg en hulle het 'n Jesus geskep wat hulle pas. Nie een wat by die Bybel aanpas nie, maar wat hulle pas. En dit is natuurlik dodelik vir die mens, want dit is valsheid. Goed, baie dankie.